All right, folks, this one's going to be a little bit crazy. I've got Kylemore here with me. Of course, it's the Western Province Rugby Football Union Awards dinner. Die boys van Kylemore is hier so, hulle is almal baie trots. Mense, introduce gou vir julleself. Ek is Esmond Messia, ek is die derde spanbestuurder. Ek is Devin Mentor, die first team kaptein. Ek is Dewald Horen, ek is die first team se onderkaptein. Alright, vertel ons gou, daai trofees, ek meen is nogal groot. Is 'n bietjie swaar. Hy gaan nou kom, ek sal jou help, meneer. Ons lig hom op. Julle is so seker baie trots, né? Ja, ons is baie trots. Dis 'n baie groot opportunity vir ons gewees en die challenge was baie groot en ons het gevat met beide hande en dis nogals lekker om te sien ons kom weer op hy wenpad weer. Wat van volgende jaar? Volgende jaar gaat tough wees, 'n nuwe uitdaging, maar ons sien uit daarna. Hoe voel dit vanaand hierso, die awards dinner? Dis am smart, dis net glitz en glamour vanaand. Dit is die eerste keer wat ek hier is en die geselligheid is nogals baie lekker. Die atmosfeer is fantasties, so ek geniet dit. So daar's geen klagtes van my kant af nie. Vertel ons gou 4 trofees. Waarvoor is daai trofee nou? Dit is vir die eerste ronde, eerste eindig, eerste span. Die ene? Dit is vir die top 8, vir die wenner. En jy het sommer 2 trofees. Ek het 2 trofees, man, want my derde span het heel jaar gewen sonder om 'n wedstryd te verloor. So is hy nou vir die eerste ronde en dan vir die laaste. Dis korrek. En julle het nie een game verloor nie. Nie een game verloor nie. Kylemore op die regte pad. Die gees is goed. Well done, boys, lekker. Good luck for never lose. Good luck vir volgende jaar. Dankie man, JP man. Daar's hy.